So Abby, ek het gaan bid en woord gaan kry vir jou. En 'n prentjie wat ek baie duidelik gekry het, is 'n prentjie van 'n sonneblom. En ek weet nie of jy weet nie, maar sonneblomme deur die dag draai hulle koppe so en volg die son. En wat ek ervaar het vir jou is, soos wat jy in die lewe instap, moet jy jou kop ook vat en kyk na die Here en draai soos wat die Here gaan. Volg net die Here en rig jou oë op na die Here. Hou jou oë op hom en geniet net die lewe. Ek het ook ervaar dat jy vol energie is, maar ek weet jy is vol energie en daar's soveel joy binne in jou. En ek wil hê jy moet weet, jy moet nooit laat mense vir jou sê jou joy of jou energie is te veel nie, want dit is nie. Die Here het daai passie vir lewe binne in jou hart gesit en jy moet nooit dit verloor nie. En dit is wat die Here gaan gebruik vir ander mense om hom te kan sien. Deur jou excitement, deur jou passie en deur jou liefde vir mense. Dit is wat die Here vir jou wil hê. So moet nooit dit vergeet nie en hou altyd vas daaraan, okay? So wat ons ook vir hulle gee is so 'n botteltjie water. Dis dis actually van die doopwater. So as dit nou 'n paar jaar geel is, sorry. So hier is net soos 'n prop wat ons vir hulle gee net om te onthou. Dat is die aand wat hulle gedoop het en 'n groot 'n moment in hulle lewe en dan uit dit uit dan kry hulle ook 'n sertifikaat wat wys hulle is gedoop sodra hulle uitbeweeg. So ons gaan jou nou doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Ons wag net gou vir die ander tieners. Hierso kom maar iemand. As hy. Een. Kom, as hy kom deur, kom deur. As hy. Daar's 'n klein trappie daar, ja. So ek het vir jou gaan bid en woorde wat ek gekry het is grace of God, peace, kindness and bringer of life. Ek het ook 'n prentjie gekry van die wind wat blare so waai en wat ek ervaar het is soos wat die wind blare waai, gaan die Here jou ook rondvat. Hy gaan jou na plekke toe vat, na mense toe vat en jy gaan vele talente en gawes hê. Die Here gaan nie net vir jou een ding gee nie en jy gaan so baie hê om vir die wêreld te gaan wys. Jy gaan so baie gawes hê wat die Here jou mee wil gebruik en al wat jy moet doen is jy moet net gaan. Gaan net waar die Here jou wil vat. Moenie probeer daarteen stry nie want daar's so baie binne in jou gesit en daar's so groot calling op jou lewe. Ek het ook jou naam gaan search en Aaron and kry ek ook soos dit is high mountain, exalted, grace and favor and God has favored you and with kindness and compassion en dis een van die grootste goed is die kindness en compassion wat jy het vir mense is so spesiaal. Gaan uit en wees net lief vir mense want dit is hoe mense God se karakter gaan kan sien. Is net deur jou wat liefde vir hulle wys. Okay. So ons gaan jou nou doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees.
So ek het 'n prentjie vir jou gekry. Dit was 'n prentjie van jy wat in 'n veld vol blomme staan. En in hierdie veld dans jy sing en jy hardloop en jy rejoice net regtig in die Here. En ek ervaar ook, daar was al tye in jou lewe wanneer daai joy gesteel was, wanneer mense dalk ingekom het, omstandighede ingekom het en seer gemaak het in jou lewe. Daar's tye gewees wanneer jy hopeless gevoel het, maar die Here wil vir jou kom sê, don't feel hopeless, he is the hope. Hy is hoop in jou lewe. En die wit deel van die daisy, dit is 'n simbool van purity. En daai purity is net die waarheid oor jou lewe, is die purity, die peace, die kindness, die hope. En dit is waarna jy moet vashou vir jou lewe. En wanneer jy in daai veld is, rejoice net en gaan sit net regtig by die Here se voete neer. Gaan sit net regtig by hom en luister net vir die Here. Jy hoef nie deur die wêreld te jaag nie. Jy hoef nie net aanhou besig te wees nie. Jy kan regtig net gaan sit by die Here en laat hy jou vashou en jy kan vir hom gaan soek. En dis wat jy gaan kry. So ons gaan nou doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. So ek het vir die Here gaan vra om vir my 'n prentjie te gee. En ek het ook om gevra om vir my kleur te gee en hy het vir my baie duidelik gewys, hy gaan nie net een kleur vir my gee nie. Hy het vir my 'n prentjie van 'n reënboog gegee. 'n Reënboog, en jy weet, soos al die kleure wat daar is en dis net soos 'n simbool van promise keeper, die Here wat beloftes maak en hy hou daai beloftes. En ek wil hê jy moet weet dat as daar goeders in jou lewe is waar jy voel daar's nie hoop nie, dan gaan gee dit vir die Here want hy is hoop en hy maak 'n belofte. Toe hy die reënboog gestuur het, dit was 'n belofte aan 'n covenant wat hy gemaak het. En dit is ook 'n belofte wat hy aan jou maak. En ek wil ook hê jy moet weet, jy is worthy en jy is meer as goed genoeg. As daar mense is wat vir jou sê jy is nie goed genoeg nie, die vyand wat wil leuns kom in jou lewe inspreek, jy moet weet dis nie die waarheid oor jou lewe nie. Die waarheid oor jou lewe is jy is 'n bringer of joy. Daar's soveel kleur in jou lewe en jy's vol lewe. En as die vyand van daai lewe wil kom steel, moet jy regtig net sterk staan in die woord en in die waarheid oor jou lewe en moenie daai leuns glo nie. Want ek beloof jou, daar's so baie brightness en 'n baie mooi toekoms wat vir jou voorlê. En dis waarna jy moet vashou, okay? So ons gaan jou nou doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Leon, 'n jaar terug, wel 'n halwe jaar terug, toe ek jou ontmoet het ek vir jou gekyk en ek was soos, waant is hierdie man op pad? Maar in die laaste 6 maande om te kom sien wat God in jou lewe begin doen het en die pad wat hy op jou gestuur het. En ek het hierdie prentjie ervaar van 'n soldaat, maar nie hierdie ouens met hierdie massive pakke nie,
Soos jy het soos 'n leer suit aan of 'n velsuit met 'n swaard. En is asof God van jou naam vir jou sê is dat veg net met my swaard. Ek sal jou beskerm. Jy het nie 'n skild nodig nie, ek sal jou beskerm. Ek is jou shield, ek is daar vir jou. So wat ook al die vyand deur jou lewe gooi en jy wil mee attack, bly net met my swaard fight, met sy woord. Bly met my waarheid veg. Veg met my waarheid. Moenie worry om te beskerm nie, ek sal jou beskerm. En dis die woord wat God vanaand vir jou gee. So moenie self probeer die vyand deel dit beskerm nie. Laat God deur jou die vyand vir jou beskerm. Laat jy kan fokus op wat jy vir hom moet doen en nie fokus op wat hy vir jou wil doen nie. En dis die woord wat ek vir jou het vanaand. So ons gaan jou nou doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Okay, toe ek vir jou gaan bid het ek 'n prentjie gesien van voëls wat in die lug vlieg en die woorde faith en new beginning het baie groot uitgestaan. En wat ek vir jou wil sê met dit is, soos wat voëls, dis 'n simbool van freedom, dis 'n simbool van purity, dis 'n simbool van new beginnings. En as al goeders in jou lewe gebeur het, dit is nie die waarheid oor jou lewe nie. Dit wat jy al deur was, dit wat al met jou gebeur het, die pyn wat jy al ervaar het, dit is nie jou lewe nie. Dis nie die waarheid nie. Die seer en die dood wat mense oor jou lewe gespreek het, daai slegte goed, daai leuns wat die duiwel vir jou laat glo het, dis nie wat die Here oor jou sê nie. Wat die Here vir jou sê is, jy is 'n kind van God. Jy is vol van grace, vol van joy, vol van purity, and you're his child. You're his bride, en dis wat jy moet onthou. As ek sien ook 'n bruid met 'n wit rok, en dit is jy, die Here, hy wil met jou dans, hy wil met jou gesels, hy wil jou vashou, en hy wil regtig 'n verhouding met jou hê. En moenie dink dis hierdie ding van, jy moet hierdie en hierdie en hierdie doen nie, dis jou verhouding met die Here, dis special, dit hoef nie te wees soos wat jou vriende sin is nie, dit hoef nie te wees soos wat jou ouers sin is nie, jou verhouding met die Here is spesiaal teenoor wie jy is. Okay, so onthou dit. So ons gaan jou nou doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Steven, ek het ervaar hoe jy soos 'n jong seentjie is en jy hardloop tussen sulke lang riete en gras en dit bring vir jou hierdie absolute joy. En jy's net soos luister, ek kan vir ewig in hierdie gras rondhardloop. En ek ervaar hoe God net uit 'n sagtheid in jou gesit wat hy wil gebruik om mense se lewens te verander. Baie keer gaan die vyand wil kom om daai sagtheid te misbruik en laat mense wil probeer oor jou loop. Maar God sê vanaand vir jou, bly jy net in die gras speel. Bly net in my teenwoordigheid. Hy het daai gras vir jou gegee vir 'n rede. Bly daai sagte mens, want God wil weer jou lewe klomp mense aanraak wat se harte dalk hard geword het en hulle is nie meer die sagte mense nie. God gaan jou gebruik om daai sagtheid weer terug in ander mense se lewens in te bring. So wees daai klein siekie in die gras. Speel in die gras. Speel saam met Jesus in daai gras. Moenie worry oor die res nie. God weet wat hy met jou lewe wil doen. Hy weet waar hy op pad is met jou lewe.
So vertrou jy hom net en weet, met daai sagtheid in jou wat hy in jou geplaas het, gaan jy nog amazing dinge doen. Alright. So ons gaan jou nou doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Okay, toe ek vir jou gaan bid het ek 'n prentjie gekry van pink lelies en die woorde wat ek ook vir jou gekry het is jy is vol kindness, gratitude, peace, grace, elegance and childlike joy. Wat ek vir jou wil sê is daar's kinderlike joy binne in jou. En geen om hoe groot jy word nie, jy moet vir ewig vashou aan daai kinderlike joy. Ek weet daar's mense, daar's hoërskool, daar's mense wat vir jou sê jy's stupid of jy's nie cool as jy dit doen nie. Maar daai joy is een van die mooiste goed van jou. Daai kindness wat jy het vir mense, dis nie weird nie. Dit is so special en die Here glimlag as hy vir jou kyk as hy dit sien. So moenie vir 1 sekond uitgaan in die wêreld en probeer jou liggie dim as gevolg van ander mense nie. Moenie vir 1 sekond minder wil wees nie, want jy is nie gemaak om in te pas nie, jy is gemaak om uit te staan. Jy is gemaak om in die wêreld in te gaan en vir hulle iets anders te wys, iets anders van God se karakter te wys en dis daai childlike joy binne in jou. En ek mag jy eendag 'n 60-jarige tannie wees wat nog steeds daai kinderlike joy het. Jy moet dit regtig nie verloor nie. En dis eintlik snaaks, want ek het 'n prentjie van lelies gekry en toe ek gaan kyk wat jou naam beteken, het ek ook gesien die Sioux gedeelte beteken ook lily en dit het ook 'n strong connection of elegance en dis daai elegance van jou wat mense gaan raak sien. Jy gaan influence hê in ander mense se lewe. Jy gaan regtig 'n sterk impak hê. En wanneer mense na jou kyk, gaan hulle dalk jaloers wees. Hulle gaan net slegte goed sê, maar dis wanneer jy moet opkyk en sê jy is 'n kind van die Here. So wanneer jy daai influence het, kan jy vir mense sê dit is omdat ek 'n kind van die Here is. Hoekom het jy so baie joy as gevolg van Jesus? So moenie vergeet wie jou pa is en waar hy vandaan kom nie, want jy's regtig 'n prinses. Okay. So ons gaan jou nou doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Toe ek vir die Here vra om vir my woord vir jou te gee, toe sien ek hierdie stuk soos rots. En baie kere kyk mense en dan sien hulle die rots en dan sê hulle sê, ag, kyk, net nog 'n rots. Maar God kom sê vanaand vir jou, as jy 'n bytel vat en net daai rots gaan bietjie kap, is die mooiste diamant binne in daai rots. So moenie toelaat dat mense nie die rots in jou lewe sien nie. Gaan kap daai bytel, vat daai bytel, kap daai rots af. Want ons 'n diamant binne jou wat God wil ontgin. En 'n ongelooflike diamant wat so gaan skyn vir sy koninkryk. Maar jy moet vanaand opstaan en sê, ek is nie net meer 'n rots nie. Jy moet jouself sien as die diamant wat God sien. En deur daai diamant gaan hang hoog, hy gaan hoog hang. En mense gaan opkyk na jou. Hulle gaan opkyk na jou verhouding met God. En hulle gaan ook 'n verhouding met God wil hê soos wat jy met God het. As jy daai diamant vir jouself gaan own. So vat dit, vergeet van die rots, word die diamant wat God wil hê jy moet wees. Ek het ook woord vir jou ervaar en wat ek voel is, die Here wil vir jou sê, jy is sterker as wat jy dink. Ek weet daar het al challenges oor jou pad gekom, ek weet daar het al goed gebeur
swak laat voel het, wat jou laat voel het asof jy nie goed genoeg is nie, maar die Here wil vir jou herinner dat jy is so powerful en jy is baie sterker as wat jy dink. Daar is regtig 'n baie mooi calling oor jou lewe en hy gaan jou gebruik en as hy, dis sy krag binne in jou wat mense kan sien. Daar's ons 'n compassion wat jy gaan hê vir mense en mense gaan regtig, jy gaan net vir hulle aan 'n kant van Jesus kan wys, net deur compassion wat jy het, want ek weet ouens is altyd van nee, jy moet sterk wees, maar jy gaan wys, luister, hierdie is wat dit is om 'n regte man van God te wees. Dis nie wat die wêreld sê dit is nie. So moenie dink jy is nie man nie, want 'n man van God fokus net op God. Hy fokus nie op die ander goeters nie. So onthou dit. So ons gaan jou nou doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Okay, ek het 'n prentjie gekry van 'n kers wat brand. Maar ek het ook gekry dat daar 'n houer bo oor die kers is wat hom probeer smoor, wat daai kers se lig probeer wegvat. En ek het ervaar dat daar al omstandighede of mense was wat jou kers se lig wou wegvat. Daar was al tye wanneer jou lig nie meer geskyn het nie en wanneer jy hopeless gevoel het. Maar die Here was daar langs jou en jy was nie alleen vir 1 sekond nie. You are the light of this world and you are not made to be hidden away. Jy moet gaan skyn en jy moet gaan skyn en vir die wêreld wys, ek is 'n kind van God en dis die Here se lig binne in my. Want as jy in 'n vertrek loop, skyn jy straal soos 'n ster en mense gaan dit sien. En moenie vir 1 sekond daai lig minder maak nie. Want dis nie wat die Here wil hê nie. Hy wil hê jy moet die lig wees. Jy moet vir die mense wys wat is hoop. Jy moet vir mense gaan wys wat is lig. En dit is so special wat die Here binne in jou hart gesit het. En ek weet dat al goed gebeur in jou lewe. Ek weet daar was al seer. Ek weet jy het al alleen gevoel. Maar hy was langs jou elke sekond van daai seer. Hy het elke traan gesien en jy het dit nie alleen gehuil nie. Hy was regtig daar. So wanneer jy net uitgaan in die wêreld en ek het vir jou 'n paar versies daar neergeskryf, gaan lees wat ek op daai papier geskryf het, gaan sit dit in jou Bybel en spreek dit oor jouself. Jy's 'n kind van God en die lig binne in jou moenie gedim word nie. Gaan shine vir die wêreld en gaan wys vir hulle wat dit is om 'n kind van God te wees. So ons gaan jou nou doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Arno, wanneer ek na jou kyk, dan sien ek baie keer hierdie, soos jy's net 'n smile, wat as jy in 'n kamer instap, dan smile jy en die hele kamer is soos, okay, Arno is hierso. Maar God wil nie net daai smile gebruik om 'n kamer te verander nie. God wil daai glimlag gebruik om mense se lewens te verander. Ek sien hoe jy as 'n jong man onder 'n boom sit, en jy's besig om Bybel te lees en jy het 'n appel in jou hand, waar jy so rustig in God se teenwoordigheid besig is om net tyd met hom te spandeer. En jy's net daar en hy kyk na jou en hy sê vir Jesus, my seun, ek so trots op jou. Ek so trots op wat jy besig is om te doen met jou lewe. Ek ervaar ook hoe jy hierdie jong sterk man is en jy staan op vir wat reg is. Ek ervaar hoe God jou wil gebruik om regverdigheid te bring in plekke waar dit dalk nie is nie. Plekke waar jy gaan opstaan en sê, wow, hierdie werk ons nie hoe dit werk nie. En God sê vanaand vir jou, hou vas aan my woord.
Gaan sit onder die bome en spandeer tyd saam met my, want ek droom oor jou lewe. God droom oor jou lewe en hy het planne met jou lewe. En moet nooit ophou smile vir God nie. As jy aan hom dink, smile. As jy in 'n vertrek stap, smile. Want net hierdie smile wat jy vir mense kan gee, gaan hulle lewens verander. En wanneer jy vra hoekom smile jy so, kan jy met trots sê, want God is in my lewe. Maar spandeer tyd saam God. Gaan sit by sy voete. Hy het groot planne met jou lewe. En jy moet kies vanaand om daai planne 'n realiteit in jou lewe te maak. En onthou alles wat jy doen, doen dit vir God, nie vir jouself nie. So Arno, ons gaan jou nou doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Okay. Ek het vir die Here gaan vra oor jou en hy het vir my baie gesê. Okay, en ek raak sommer emosioneel. So een van die goeders wat hy vir my gewys het is 'n kroon met geel, blou en pers stene. En dis alles 'n simbool van sacred, eternal heaven, purity, royalty, authority, power, victory, reward and humility. En die kroon is 'n simbool van ultimate salvation. En die Here wil vir jou sê, Jesus het aan daai kruis gesterf vir jou. Hy het nie net vir almal anders behalwe jou nie. Hy het ook vir jou. En jy dit verdien. Nie dat jy dit nie verdien nie, maar jy is worthy. En jy is 'n kind van God en ek voel seer wat jy al ervaar het. Ek weet, daar was al donker tye gewees. Tye wanneer hoop nie so betrokke was in jou lewe nie. Maar die Here het sy hand altyd daar gehad. En dis jy wat jou hand uittrek en sy hand vat. Want hy gaan nie laat gaan nie. Okay, hy is daar uit elke stap en ek weet, daar's seer, ek weet die wêreld is nie perfek nie, maar Jesus is perfek. En dis al wat ons nodig het. En jy hoef ook nie perfek te wees nie. Ek weet, ons maak foute, ons is menslik. Maar daai seer en daai pyn en daai leuns is nie iets wat jy moet glo nie. Moenie vir 1 sekond glo Jesus is nie lief vir jou nie. God is so lief vir jou en sy liefde oorvlou in jou lewe. En jy moet dit glo, jy moet elke dag in die spieël kyk en nie slegte goed sê nie. Jy moet kyk vir jouself en die kind sien wie Jesus God gemaak het. Jy moet die kind sien, as God na jou kyk, smile hy. As hy na jou kyk, is dit joy. En dis joy wat hy in jou lewe in wil bring. Dis joy wat moet overflow, dis daai peace wat moet overflow. Ek weet anxiety, depression, skool, lewe, familie, alles raak so overwhelming, maar jy kan met rus by sy voete gaan sit en hy gaan vir jou peace gee. Die wêreld gaan niks vir jou gee nie, die wêreld gaan jou seermaak, maar hy is not gonna let you down. He's a miracle worker. En moenie vir 1 sekond dink, daar's nie iets wat hy kan doen nie. Hy is in staat deur alles. En wanneer jy jouself oopmaak vir hom om regtig 'n verskil in jou lewe te kan maak, gaan jy miracles sien gebeur. Okay, daar's regtig 'n baie mooi toekoms. So Sanmarie, ons gaan jou nou doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Michael, ek sien jy sit jy by 'n tafel, klomp kaarte, random kaarte. En jy kyk na die kaart en jy sê,
Here, maar hoekom is van hierdie kaarte uitgedeel vir my, want is die lekker kaarte nie? Here, van hierdie kaarte was baie donker dinge, was slegte dinge wat in my lewe gebeur het, Jesus Here, maar hoekom? Maar ek ervaar hoe God vanaand kom en hy gee vir jou 'n nuwe kaart en hy sê vir jou, hier is die kaart van die lewe, Michael. Fokus op hierdie kaart. Want in jou toekoms gaan daar nog steeds die lewe, gaan nog steeds kaarte uitdeel na jou kant toe. Goed en sleg. Maar die vraag is op watter kaarte gaan jy fokus? Jy kan fokus op die kaart wat lewe gee, die kaart wat God wil hê jy moet lewe, of jy kan fokus op die kaarte wat die lewe deel en jy kan so na daai kaarte kyk en so negatief word oor daai goeders in jou lewe, dat jy heeltemal daai amazing kaart wat die Here vir jou gee, kan miskyk. So kies vanaand om die kaart te vat wat God vir jou gee en sê, lewe volgens hierdie kaart. As daai kaarte kom, dis okay. Vat daai kaart, brand hom, gooi hom in die asblik, moenie fokus op hom nie. Fokus op die kaart wat God vir jou wil gee vanaand. Want hy wil vir jou lewe gee van oorvloed, van joy. Hy het groot planne met jou lewe, daar's 'n groot calling oor jou lewe. Maar as jy gaan aanhou en daai kaarte vashou, gaan jy dalk 'n calling mis wat God met hierdie kaart in sy hande vir jou vanaand gee. Ek sien hoe hy dit so in jou hande vir jou gee en sê, Michael, vat hierdie kaart. Want met hierdie kaart wil hy sy koninkryk deur jou bou. Op watter vlakke, weet ek nie. Op watter platforms hy gaan gebruik, weet ek nie. Maar wat ek weet is, oor 'n paar jaar van nou, gaan ons na Michael se lewe kyk. En ons gaan sien die wonderwerke wat God deur jou lewe reg gekry het. Omdat jy die regte kaart gekies het. So kies daai kaart vanaand. Hou vas aan hom. Alright. Ek het ook vir jou ervaar dat jy gaan regtig influence hê oor ander mense se lewens. Mense gaan jou raak sien, mense gaan regtig na jou kyk en jy gaan 'n invloed op mense kan hê, maar dis jy wat moet kies of dit 'n goeie of 'n slegte invloed is. Daarso is so baie talente en gawes wat jy nog nie eens ontdek het nie, wat die Here al binne in jou gesit het. En jy het so baie potensiaal om regtig mense se lewens te gaan verander, mense te help, mense te wys wat dit is om ware lewe te hê. Maar jy gaan dit moet kies. Daar gaan baie goeders oor jou pad kom, daar gaan baie keuses wees, daar gaan baie temptations kom, wêreldse goeders, maar jy gaan moet kies. Kies ek die Here of kies ek die wêreld? Want as jy die Here gaan kies, jy gaan regtig uitgaan en met die influence wat jy gaan hê, mense gaan in awe wees van dit wat die Here binne in jou gesit het, want daar's so baie. Dis nie net een ding nie, dis nie net 'n spesifieke ding nie, maar daar's baie talente, baie gawes om te praat, om te share, om te deel, om te gee, om te bid. Daar's regtig baie. Maar jy moet actively vir Jesus pursue, jy moet actively 'n verhouding met hom pursue vir dit om te gebeur. En mag jy jou oë op hom rig en nie laat gaan nie. Mag jy sy hand vashou en nie laat gaan nie. Want hy gaan nie van jou laat gaan nie. En hy gaan jou nie alleen los nie. En hy sal elke liewe battle saam met jou fight. So Michael, ons gaan jou nou doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Okay, so dit wat ek vir jou gekry het, is love, compassion, grace, sunshine, hope, and a bright light. Ek sien 'n prentjie van tulips. Ek weet ek sê die mooiste prentjie nie, maar dit is 'n simbool van perfect love, rebirth, new beginnings and healing. Ek sien jou as iemand wat regtig 'n hope carrier gaan wees. En die Here het compassion en vir jou so groot hart vir mense gegee. En jy gaan uitgaan en net vir mense lief wees. Jy gaan uitgaan en net vir hulle kan 'n drukkie gee, net vir hulle smile wys. En hulle gaan Jesus deur jou kan sien.
Maar een van die grootste goed wat daar uitgestaan het is rebirth en healing. Daar's regtig so baie in jou lewe wat Jesus net wil kom genees. Jy moet jouself oopmaak vir dit. Ek weet daar's baie goed wat mense kan terughou, maar jy moet regtig net alles surrender. Maak jouself oop en surrender alles. Lê alles by sy voete neer. Want wanneer daai genesing kom, jy gaan unstoppable wees. Met hom binne in jou gaan daar so baie liefde wees, dat die vyand gaan nie eers weet wat hom klap nie, want jou liefde en sy liefde gaan bo oor so baie gaan. Dit is deur dit wat mense gaan sien, maar hoekom gee jy nog om oor my, hoekom dit, en jy gaan kan sê, want Jesus. Alles wat jy gaan doen in die lewe, gaan jy kan sê, because of Jesus. En ek wil net hê jy moet regtig weet, jy is beautiful, en jy is, ek sien jou daar in hierdie mooi rok, en jy wat net dans in 'n ballroom, en saam met Jesus is. En dis wat hy sien jou so, en jy is regtig gorgeous. Jy is so worthy, jy is so spesiaal, en dis hoe jy moet wees. Jy moet nie probeer wees soos wat ander mense is nie, want jy is uniek, en jy moet wees wie hy jou gemaak het om te wees. Okay. So ons gaan jou nou doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees.